My naam is Rit en hierdie is my man Pieter. En hier is ons twee kinders, Declan en Sharma. Neem jy nou GoPro footage? Ach, ek kon nie vlog nie te doen. Ja! Ek kan Ja, man! Ja. Dan gaan ons terug uitstaan. Van dinsdag af by Hole in the Wall en ons gaan vandag bietjie koffiebaai gaan uitcheck en kyk of ons bietjie 'n surf kan inkry en ook op die agenda is Baby Hole in the Wall en 'n grot waarvan ek nie die naam kan onthou. So dit was 'n bietjie 'n nerve-wrecking rit hiernatoe, met die pad wat so glad is. Dit reën al van dinsdag af en ons het nie kans gesien om hier af te ry nie. Slip en slide jy, Declan? Jy moes eintlik jou boogie board gebring het en nie afgeslide het. Ek het 'n boogie board in die kar. Dit is eintlik ek sien klaar nie uit na die opstap nie. Ek sien ek gaan nie bly. Julle kan ook vir ons foto's neem van Hailie, van beide Hailie en Boy. Ek sal die kar gaan op. Maar sê, ons is by 'n gelyke plekkie. Baby Hailie in the Wall was toe glad nie hier gewees nie. Maar wat wel daaronder was, is 'n waterval. Dit was Baby Hole in the Wall en die waterval. Bye bye.
die bulte is een... een riller. Slippy slide. Ze naar in het nog meer. En papa wil Daniel te gaan. We wil te gaan. Dumbi. Dumbi, ja. Ja, denk je dit is beskore vir vandag nie. Vandaag is het zaterdag. Zo is het deel op, wat die boot. Ja, ons is op pad om Doombie toe. Pieter heeft nou net vis gekoop. Ja. Een lekker grote, net de tijd. Ja. Nou, want dat is baie probleem met ons. Dit was pa. Ik heb mijn order nog gezet en dat we produce. Thank you. Zo, ons gaan lekker vis eten vanavond. Dit is ons bij Mtumbi. Ons was nou bij Doombi geweest. En nou het ons teruggeraai koffieboy toe. Ons is nou bij... Wat Friends, Wild Coast, ik weet niet wat nie. Een of ander backpackers. En ons gaan nou voor onze lekker pizza. Pieter het voor onze pizza georder. En ek en ek gaan skaak. Ja. En na vele uitdagings het Pieter vir ons die vis gaar gemaak. Baie lekker. En 'n potbrood gemaak. Aha, baie lekker. Sy het vrede. Sy het paar. Met die oppak by Hole in the Wall was daai bult vir ons weer eens 'n probleem. En ons het 'n ander paadjie probeer vat. Maar ons het toe onsself vasgeloop in hierdie paal. Thank you.
Kijk die skade wat ons gemaakt heeft. Queensberry Bay en dan West London.